Goeiedag en baie welkom by ons interkerklike erediens. Wat 'n voorreg om jou hier vandag hier te hê. Dis lekker om hier te sit, hier in Joel's vanuit ons ateljee en met u vandag te kan kuier rondom die goeie nuus. Vanoggend is 'n baie moeilike boodskap. Dit is glad nie maklik nie. En ek wil vra dat u tot aan die end sal luister, want daar's 'n rede vir hierdie boodskap. Ek glo die Here het iets vir my gegee om met u te deel. Maar dit is ook 'n baie moeilike boodskap en as u nou nie gaan luister tot die end nie, dan kan jy my baie maklik verkeerd verstaan. Ek wil nie, jy moet nie. Die vraag is, is God in beheer? Dis waaroor ek vandag met u gaan gesels. God is soewerein. En dit beteken, God is op die troon, hy is die God bo alle ander, die koning van alle ander konings, die God van alle ander gode, die Here van alle Here. God is in beheer. God is soewerein. God kan doen wat hy wil, wanneer hy wil, net soos hy wil. Hy die finale sê, en al verstaan ons nie, nou alles wat om ons aan die gang is nie, aan die eind van tyd, sal alles net so gebeur, soos die soewereine skepper van hemel en aarde dit beplan het. God is in beheer. God weet presies wat aan die gang is, waarheen alles op pad is. En alhoewel God in volle beheer is van die skepping, is hy ook in beheer van sy keuse, om aan jou en my, aan die mensdom, 'n vrye wil te gee. Hoeveel vrye wil het God aan ons gegee? Kyk maar om u. Al die ellende en al die chaos, dis hoeveel vrye wil die mens het. God het besluit om nie in beheer van die mens se vrye wil te wees nie. So die mens is in beheer van sy eie wil, van sy eie keuses, van wat hy doen of nie wil doen nie. In 1 Korintiërs 14 lees ons, God is nie 'n God van wanorde nie. Die wanorde wat om ons plaasvind, die wanorde in hierdie wêreld, is omdat die mens in beheer geplaas is van die aarde. Psalm 15 vers 6 sê, die Here het die aarde aan die mens gegee, so die mens met die aarde beheer en daaroor heers. En daarom dat die sondeval gebeur het, dit was die mens wat gekies het om sy vrye wil uit te oefen. God oorheers nie die mens se vrye wil nie, hy kan want hy is soewerein, maar God kies om dit nie te doen nie. Vrye wil is ons Vader se geskenk aan ons. Dis 'n wonderlike geskenk. Dis 'n groot geskenk, maar is ook 'n baie gevaarlike geskenk, want baie pyn en smart en ellende is al beleef weens mense wat verkeerde keuses gemaak het in hulle lewe. Wanneer goed verkeerd loop, dan's mense baie lief om te sê die Here is in beheer en alles gebeur met 'n rede. En is waar. Alles gebeur met 'n rede. Maar nie omdat God dit so beplan het nie, maar omdat die mens slegte keuses gemaak het. Al die siektes en al die moord en doodslag wat oor die aarde kom, gebeur met 'n rede, want die Here sit nie agter dit nie. Die mens is ongehoorsaam aan die wil van die Here en maai wat hy saai. Die mens is in beheer en daarom hierdie chaos. God is nie God van chaos nie, God is 'n God van orde. En al die wanorde en chaos op aarde is juis omdat God nie in beheer is nie, maar die mens. Alhoewel God in sy ewige voorkennis geweet het wat dit gaan beteken om nie in beheer te wees van die mens se wil en beheer wat hy het op die aarde nie, het God steeds besluit dat die mens sy eie keuses kan maak. Sonder dat hy gaan inmeng, sonder dat hy gaan heers oor die mens se keuses, sonder om die mens te beheer, al gaan die mens verkeerde keuses maak wat die mens ook gedoen het. God het aan Adam en Eva 'n keuse gegee of hulle van die boom van kennis van goed en kwaad wil eet. Hy het vir hulle gesê wat sy wil vir hulle is, maar hy meng nie in hulle keuses nie, hy is nie in beheer van hulle keuses nie, hy kies hulle homself in beheer te wees. En die mens kies, en ons weet wat die mens gekies het. Sou die mens die Here kies, was dit omdat hulle vrywillig wou
en nie omdat God hulle forceer het nie. Want liefde kan nie forceer word nie. Iemand noem dit the uncontrolling love of God. En hy skryf, God chose not to be in control because God's nature is uncontrolling love. Dit beteken dat liefde wat geforceer word nie ware liefde is nie. Dis verkrachting. En daarom gee God vir jou en my 'n wil om in beheer te wees van ons eie lewe, om keuses te maak en om hom te kies. Wat beteken ons wil hom kies? Ons doen dit nie uit droefheid, uit dwang nie, maar ons hart is vir hom. En dan gee ons onsself oor. En dis ware liefde. God se krag is juist God se dilemma, want God kan sy krag gebruik om ons te forceer om hom lief te hê, om ons te forceer om hom te dien, om ons te forceer om oor ons te heers. Maar God doen dit nie. Hy gebruik nie sy krag om ons te forceer om hom lief te hê nie. As hy kon, sou dit makliker gewees het. Maar hy volg nie daai weg nie, want ware liefde moet vrywillig kom. Hy wil hê dat die mens om vrywillig sal kies met sy hart en nie omdat hy moet nie. En daarom sal dit ware liefde wees wat die mens kies. Al sou die mens dan ook sy eie lewe in sy eie hande neem en God uitlaat uit al sy keuses en die hele tyd verkeerd kies, in sy ewige voorkennis het God dit so bepaal dat alles sal end soos hy dit bepaal het. God het altyd die laaste sê. En op 'n dag gaan God sê, dis nou genoeg. Julle het 'n vrye wil gehad, julle het tyd gehad om te kies, julle kanse is oor, dan neem God beheer oor. Is God nou in beheer? Ja, hy is, want God is soewerein, maar hy het besluit om nie in beheer te wees van die mens se wilsbesluite en die gevolge van hulle ongehoorsaamheid nie. Die mens maai wat hy saai. God skep die eerste mens en sê vir hulle in Genesis 1 vers 28 om alles aan hulle te onderwerp en dan daaroor te heers. God gee in die tuin as ware die aarde se heerskappy, die beheer van die aarde aan die mens oor. En met die sondeval verloor die mens sy heerskappy oor die aarde en gee dit as ware oor aan die bose. Hoekom sê ek so? 1 Johannes 5 vers 19 wys dit vir ons. Hy sê, ons weet dat ons uit God is en die hele wêreld in die mag van die bose lê. So die hele wêreld lê onder die heerskappy van die bose en dis hoekom dit gaan soos dit nou gaan. 2 Korintiërs 4 noem die bose die god van hierdie wêreld. So die bose beheer tans die wêreld. Hy oefen mag uit oor die wêreld. Hy regeer, hy is in beheer. En ons sien dit, ons beleef dit aan die chaos en al die wanorde om ons. Maar wanneer het hy dit geword? Wanneer het dit gebeur? Toe die eerste mens hulle eersgeboortereg aan die bose oorgee, net soos Esau sy eersgeboortereg verkoop het vir 'n pot lentiesop. En God laat dit toe, want God het die mens in beheer gesit en gesê heers. En God het 'n meesterplan in Christus. Die sondeval maak juist die kruis moontlik. Al die gemors op aarde wat hier kom, was juist sodat God kan bewys dat hy ons lief het, ons nog sondaars was. Want u sien, al die duisternis om ons, maak genade juist so kosbaar. En wys vir ons, dat het beter is as ons God kies, om in beheer te wees van ons lewe. Daarom kom Jesus aarde toe, sodat ons kan bid en sê, verlos my van die heerskappy van die vyand, die God van hierdie wêreld, verlos my van die bose. As ek vir u sê God is nie beheer van die aarde nie, dan klink dit asof ek die soewereiniteit van God aantas. Maar God het in sy soewereiniteit gekies om nie beheer te wees van die mense keuses nie, dat die mense eie keuses vrylik kan beoefen, sodat die mens hom kan kies uit 'n vrye wilsbesluit omdat die mens wil en nie omdat hy geforseer word nie. En dis die manier hoe God liefgehebbel word. En die mens dom kies en hulle kies verkeerd. God het nie 'n fout gemaak nie, want dit is juist hoe God sy liefde sal kom bewys terwyl ons nog sondaars was. Dis juist in ons gevalle toestand waar sy liefde so helder lyk. Daarom is die wêreld in hierdie gemors waarin dit is. Dis nie God wat in beheer is nie. Dis die mens wat aanhoudend verkeerd kies en toelaat dat die God van hierdie wêreld beheer uitoefen. As ons sê God is in beheer van alles wat op die aarde gebeur, dan sê ons eintlik alles wat gebeur is die wil van God, want God is in beheer. So alles wat op aarde gebeur is sy wil, want God is mos in beheer daarvan.
En dit sluit dan nou in, al hierdie wrede plaasmoorde, die 6 miljoen Jode wat deur Hitler vermoor is, al die massamoorde in Afrika, al die hongersnoode en die pestsiektes. As ons sê God is in beheer, beteken God se beheer daarvan. So hy laat het toe, dit is sy wil dat hierdie goed moet gebeur, want God is mos in beheer. En wanneer kindertjies wreed in motorongelukke sterf, of wreed verkrag word of verkoop word op die slawemark, wel, dis God se wil. God wil vir ons 'n les leer, daar's 'n doel met hierdie goed. Dis wat ons dink as ons sê God is in beheer. Mense wat verslaaf is aan dwelms en pornografie en allerlei ander slegte sondige gewoontes, God het 'n doel daarmee, want God is in beheer. Wel, dis wat gebeur as ek sê God is in beheer. Daar's 'n doel agter dit. Is God dan in beheer wanneer die duiwel steel en vermoor? Wanneer droogtes, families, lam lê en miljoene mense weers hongersnood doodgaan? Want dis wat ons doen, ons sê God is in beheer. Hierdie goed gebeur, COVID gebeur, maar God is in beheer. So dis God wat hierdie goed orkestreer, want dis wat ons sê as ons sê God is in beheer, hierdie goed is die wil van die Here. As ons sê hierdie goed is nie die wil van die Here, dan beteken dit God is nie in beheer nie. So die vraag is dan, al hierdie slegte goed wat gebeur, as God in beheer is, word God nou deur die bose versoek om so op te tree? Versoek hy ons deur hierdie dinge? Want as ons sê God is 'n beheer van dit, dan lyk God nie na die God wat Jesus kom voorstel het aan ons in die evangelies nie. Baie ateïste vra en baie gelowiges kan nie antwoord nie. Julle sê God is liefde. God is in beheer. Waarom laat God dan al hierdie goed gebeur? Wat 'n soort God aanbid julle wat hierdie chaos, hierdie moord en doodslag op aarde laat gebeur en moorde en onreg orkestreer? Toe antwoord iemand met reg. Dis nie God wat dit toelaat nie, dis die mens. Ons moet nie vra waarom laat God dit toe nie, ons moet vra waarom laat die mens dit toe? Want God het vir die mens gesê om te heers oor die aarde. En die mens heers, maar hy heers verkeerd. Hy mors alles op. Dis nie God nie. God is nie in beheer van die chaos en die pyn en die ellende en al hierdie gemors om ons wat aan die gang is nie. God is 'n God van orde, nie van wanorde nie. Hierdie goed is nie sy toedoen nie. Dis die mens wat gekies het. In Matteus 23 sê Jesus iets baie interessant en ek en u moet nou daaroor dink. O Jerusalem, hoe dikwels wou ek julle bymekaar maak soos hy en haar kykens, maar julle wou nie. U sien God wou, maar hulle wou nie en daarom kon God nie, want God het gekies dat dit so sal werk. Hy eer en respekteer die mense wil, so dit lyk dus asof God nie altyd sy wil kry nie, omdat die mens kies teen die wil van die Here en God respekteer dit, want God het gekies in sy soewereiniteit om aan die mense vrye wil te gee. Die mens is in beheer van wat hy kies. En Jakobus vertel vir ons dat nie God nie, maar die mens in beheer is van al hierdie gemors op aarde. En ek lees vir julle in Jakobus 4 vers 1. Waarvandaan kom oorlog en vegtery onder julle? Kom hulle nie hier vandaan van julle welste wat in julle lede stryd voer nie? Julle begeer en julle het nie. Julle pleeg moord en is daar ywerig en julle kan niks verkry nie. Julle veg en maak oorlog en julle het nie omdat julle nie bid nie. En julle bid en julle ontvang nie. Omdat julle verkeerd bid, om dit in julle welste deur te bring. Egbrekers en egbreeksters, weet julle nie dat vriendskap van die wêreld vyandskap teen God is nie? Wie dan 'n vriend van die wêreld wil word, is 'n vyand van God. Of meen julle dat die skrifte vergeef sê, met jaloersheid begeer die gees wat in ons woon? Waarom begeer die gees wat in ons woon? Wat begeer hy? Dat Christus heerskappy oor ons lewe sal uitoefen en ons moet daai heerskappy toelaat in ons lewe. Ons moet ons wil ondergeskik stel aan sy wil. En dan sê Jakobus verder, maar hy gee groter genade. Daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee genade. Wat doen die nederiges? Hulle onderwerp hulle aan die heerskappy van die Here. En dan sê Jakobus, en hier's die antwoord, hier's die oplossing vir die wêreldse probleem. Onderwerp julle dan aan God. Sien, dis 'n keuse van die mens. Hy moet besluit hy wil. Onderwerp julle dan aan God. Weerstaan die duiwel en hy sal van julle af wegvlug. Jakobus wys vir ons dat die chaos om ons het niks te doen met God nie, maar met die mens se vrye wilsbesluite. God is nie in beheer van die wêreld se keuses of die mens se keuses nie. God kan nie die skuld kry vir die goed wat gebeur nie. En nou kom die uitnodiging. Hier is die oplossing. In hierdie gebroke, stikkende wêreld waar die god van die wêreld beheer uitoefen, waar die hele wêreld lê in die mag van die bose, in hierdie gebrokenheid kan ek en jy kies om ons aan die Here te onderwerp. En daarom sê hy eintlik daardeur,
bring jou wil onder die wil van die Here in, en weerstaan die duivel, en hy sal van jou wegvlug. Met andere woorde, sy heerskappy oor jou gaan gebreek word. So laat Christus in jou werk om te wil, kies om. Dis waarvoor hy wag. Kies sy wil, kies sy heerskappy. Dan neem hy beheer oor en word hy in beheer van my lewe in 'n wêreld wat buite beheer is. Die Here wag vir ons om hom te vertrou en op sy woord te neem. Hy kan in beheer wees van my lewe as ek myself aan hom onderwerp en sy lewe word my lewe wanneer ek glo. En dan word hy Here. Here beteken heerskappy. Hy's heerser van my. Hy's in beheer van my lewe. En dis wat hy vra. En wanneer die mens hulle self in vrye keuse aan hom onderwerp, dan kan hy in beheer kom. Anders is die mens in beheer van sy eie lewe en sy eie keuses. En dis wat die Here vra, onderwerp jou aan my, dan heers ek oor jou. In 'n wêreld wat buite beheer is. Maar al onderwerp die mens hom nie aan God, soos die Here vra nie. Aan die eind van tyd sal Jesus terugkeer na die aarde en beheer oorneem. Ek lees vir die Openbaring 11 vers 15. En die sewende engel het op 'n trompet geblaas en daar was groot stemme in die hemel wat sê: Die koninkryke van die wêreld en die eiendom van ons Here geword en van sy Christus en hy sal as koning heers tot aan alle ewigheid. Hy is nog nie koning van die wêreld nie. Die koninkryke van die wêreld is nog nie sy eiendom nie. Hy het dit aan die mense gegee. Nou lê dit in die mag van die bose. Hy sê maar aan die einde van tyd sal die koninkryke van die wêreld die eiendom van ons Here word en hy sal as koning heers. Ons is nog nie daar nie, maar dit kom. Wanneer Jesus terugkom, regeer op aarde vanuit Jerusalem vir 1000 jaar en dan voer hy heerskappy en alles kom onder sy heerskappy. En aan die eind van tyd sal die nasies almal geoordeel word voor die wit troon oordeel. En die duiwel sal in die poel van vuur gewerp word en daar sal 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde kom waar God dan in volle beheer gaan wees en alles sal dan perfek verloop. Maar ons is nog nie daar nie. Tot dan het God die mens in beheer geplaas. En alles wat ek nou gesê het word bevestig in die bekende gedeelte in Matteus 4 waar Jesus versoek word deur die duiwel in die woestyn. Ek lees vir die Matteus 4 vers 8. Weer neem die duiwel vir Jesus na 'n baie hoë berg en wys hom al die koninkryke van die wêreld en hulle heerlikheid en sê vir hom: "Al hierdie dinge sal ek aan u gee as u neerval en my aanbid." Jesus het hom nie teëgegaan en gesê: nee, jy jok, hierdie goed is nie joune nie." Jesus erken dat wat hy hier sê is die waarheid, want die mense die heerskappy aan hom oorgegee. Die duiwel is in beheer van hierdie aarde en van al hierdie chaos. Die mense die heerskappy aan hom gegee, sodat die wêreld in die mag van die bose en Jesus erken dit. En nou kom Jakobus 1 en hy sê vir ons: "Laat niemand sê dat God hom versoek nie. Want God versoek niemand en kan ook nie deur die kwaad versoek word nie. Daarom is die kwaad op aarde nie God se wil nie. Want God laat hom nie deur die bose versoek om so op te tree nie. Daarom kan ek nie sê wanneer daar plaasmoorde plaasvind of kinders word verkrag of sterf in motorongelukke, daar's 'n rede agter dit nie en dat God in beheer is nie. God is nie 'n moordenaar nie. God keer nie sonde toe nie. God word nie deur die kwaad versoek nie. Die duiwel geniet dit as mense so dink en baie dink so. Die Here is in beheer. Daar's 'n doel agter al hierdie goed. Daar is nie. Die enigste doel agter dit is die mense dit toegelaat. Ons Vader is nie die orkestreerder van die chaos en die boosheid nie. Laat ons hom nie verkeerd voorstel aan die wêreld nie, want Jesus het nie. God is liefde, maar die wêreld oor God is 'n beheer en dan sien hulle al hierdie gemors en dan glo hulle God is 'n tiran, God is 'n wreedaar. Soos een ateïs vir my persoonlik gesê het, ek wil niks met hierdie God van die kerk te doen hê nie. Ek wil nie saam met hom in die hemel wees nie. Kyk hoe wreed is hy. Kyk hoe veel mense gaan dood. Hy's 'n bloeddorstige God, 'n wrede God. God sonder liefde wat niks van ons hou nie. Want dis hoe God sien hom voorgestel het, as 'n God van moord en dood. En as ek sê God is 'n beheer, dan klink dit of ek sê God laat al hierdie goed toe. God versoek die mens deur die bose. Waarom het die boodskap vandag? Sodat ek en jy net weer kan hoor. God is liefde. Moenie alles aanvaar in hierdie lewe as die wil van die Here nie. Moenie sê wanneer alles verkeerd loop, God is in beheer nie. Want as ons dit glo, gaan ons alles aanvaar wat die duiwel ons pad langs stuur as die wil van die Here, asof daar 'n doel met dit is. Daarom die Onse Vader gebed, wat Jesus sê ons moet bid.
Laat u wil geskied soos in die hemel, so op die aarde. Hoekom sê Jesus met ons het bid? Want op hierdie oomblik geskied die wil van die Here nog nie. Op hierdie aarde. Die God van die wêreld is in beheer. En daarom moet ons vra daarvoor. Ons moet bid dat die wil van die Here sal geskied. En daarom kan ek en jy dan opstaan en weerstand bied teen die aanslag van die vijand, as nie die doel van die Here nie. Ons kan opstaan teen hierdie slagoffermentaliteit waar ons alles aanvaar as God is in beheer, dis die wil van die Here, daar's 'n doel agter dit. Ons kan die bose weerstaan. En dis hoekom Paulus dan ook sê, alles werk in goede mee vir hulle wat die Here liefhet. En mense verstaan dit verkeerd. Dit beteken nie aanvaar alles, daar's 'n doel met alles. Dis hoekom dit gebeur nie. Nee nee, dit beteken dat wanneer hierdie alles gebeur, kan ek opstaan en weerstand bied in die naam van Jesus teen die aanslag van die duivel. Dan kan ek te midde van hierdie situasies opstaan in geloof en demonstreer wie Jesus in my is. Dan kan ek opstaan en lig wees waar die gebrokenheid en die duisternis is, sodat dit wat sleg is dan omgedraai word, omdat Christus geleentheid kry om hom daar te openbaar. Nou kan ek en jy in die naam van Jesus optree en die werke van die vijand bestraf. Ons kan die lig wees waar alles uit mekaar val. En as dit so gebeur, dan werk alles ten goede uit. Alles werk nie ten goede uit sodat ek en jy slagoffers moet wees nie, maar jy sodat ons moet opstaan en moet sien wat gebeur waar die Here in beheer geplaas word. Want die lig lyk net helderder waar dit donker is. Dan werk alles ten goede mee. Wanneer die lig skyn in die donker. Nie wanneer die donker regeer nie, maar wanneer die lig opstaan. Droogtes en pyn en smarte en oorlog en moord en doodslag is nie die wil van die Here nie. Dis die gevolge van die sondeval. En die Here werk nie saam met die sondeval nie. Hy stuur dit nie, maar hy kan homself daar openbaar as ek en jy hom vertrou. En dis dan wanneer alles ten goede kan uitwerk. Sodat ander kan sien hoe lyk dit waar mense die Here vertrou en waar Christus in beheer is. Moenie so maklik sê God is in beheer waar goed verkeerd gaan nie, want as ons so dink, dan aanvaar ons passief die werke van die vijand en aanvaar ons alles wat die bose doen as die wil van die Here. En dan maak dit van ons slagoffers in plaas van oorwinnaars. Ons kan Christus se mag uitoefen oor die mag van die vijand. Mag beteken dis iets wat aan my gegee word. Ek het mag ontvang. Die duivel is kragteloos, maar hy het mag ontvang. Die mense het dit aan hom gegee. Maar ek en jy het ook mag. Jesus se mag. En hy wat in my is, is groter as hy wat in die wêreld is. En die Bybel sê hy het my mag gegee oor die mag van die vijand. As God in beheer is van al hierdie chaos en ellende, dan moet ek siekte aanvaar as die wil van die Here en nie dokter toe gaan nie. Dan moet ek moord aanvaar as die Here wat my iets wil leer. Dan moet ons dood aanvaar as daar 'n rede agter dit. Dan moet ons alles aanvaar as die wil van God, want God is mos in beheer. En dan word ons vrywillige slagoffers van die God van hierdie wêreld wat steel en vermoor omdat hy 'n mensemoordenaar is van die begin. Ons hoef dit nie te aanvaar nie. Wanneer 'n kind sterf van kanker, kan mense maklik sê daar's 'n doel agter dit. God is in beheer. Dit beteken dan, aanvaar dit, want dit is deel van God se plan. Dit is nie. Soos die predikant wat by 'n begrafnis sê toe 'n jong man in 'n berg klim ongeluk dood is en begrawe word, daar is 'n doel agter dit. Toe staan die pa op en sê, dit is definitief nie die wil van die Here nie. Daar's geen doel agter dit nie. God was die eerste een wat gehuil het toe dit gebeur het. En hier is die rede vir hierdie boodskap. Die koninkryk van God gaan eendag sigbaar kom op aarde wanneer Jesus terugkom. Maar tot dan is die koninkryk van God binne in jou. Daarom het Jesus gekom om die mag wat die mens prysgegee het by die sondeval terug te kom gee aan die mens, toe hy sê hy gee vir ons mag oor die mag van die bose. En nou sê Jesus, ons kan sy naam gebruik en sê in die naam van Jesus kan ons met die berg praat, kan ons die duivels uitdryf, en dis die goeie nuus. Die goeie nuus maak van slawe vry mense, mense wat sit in wanhoop en hopeloosheid en sonde, die mag van die vijand, kan nou vrykom, waar die evangelie van Jesus, die evangelie van die koninkryk, gepredik word.
koninkryk, in die Grieks is basileia en betekent heerskappij. Nou kan ik sy koninkryk wat in mij is, demonstreer, ek kan het tentoonstel, ek kan sy wil wat in mij werk om te wil beoefen, ek kan nou sy heerskappij demonstreer in een wereld waar die God van die wereld in beheer is. Laat sy koninkryk kom, het is in jou, laat hy kom vanuit jou, die heerskappij van die Here, want die opstandingskracht van Christus is in jou, jy is die opgaarplek, die reservoir van sy heerlijkheid. Koninkryk, basileia, heerskappij, in jou. Christus is in jou, hy is nie neutraal daar nie, hy is nie passief daar nie, hy is in jou om te heers, hy is die Here om in beheer te wees. Hy is nie passief in jou nie, hy werk in jou om te wil, en sy opstandingskracht is bezig om homself in jou uit te werk, in jou leven uit te werk, om te manifesteer. Die dag wanneer ons levens oorgee aan die Here, aan sy heerskappij, dan kom heers Christus in ons, te midden van een gebroken wereld, waar alles buite beheer is, dan kom neem hy beheer oor van my leven. En daarom, sy leven in my, as ek geloof daarin sit, dan manifesteer sy heerskappij. En nou kan ek heerskappij uitoefen, in hierdie gebroken wereld, in sy naam. Ons kan Christus sy heerskappij manifesteer, in ons omstandighede, te midden van chaos en wat dood is, kan ons opstaan, met sy heerskappij, met sy leven. Want die lig wat skyn in die donker, lyk net asof dit helderder skyn as dit donker is. Daarom, al is hierdie wereld onder die beheer van die God van hierdie wereld, God is in beheer van my wereld, van my lewe, en ek kan dit demonstreer. En nou kan ons in geloof manifesteer sy heerskappy in tye waar die wereld wanhopig is. En dis juist wanneer alles op hulle donkerste is, waar hierdie lig op sy skerpste sigbaar is. Hierdie tyd is Godse geleentheid vir jou en my, waar ons sy koninkryk kan demonstreer, sy heerskappij. Jy is een bonatuurlijke wese, jy is gees, en jy woon in een aardse lichaam. Jy is nie van hierdie wereld nie. Wat in jou is, is van boe al wedergebore. Jy is een bonatuurlijke, geestelike hemeling, wat woon in een aardse lichaam, gevul met die koninkryk, gevul met die heerskappij, met die lewe van die Seun. Ons woon hier op aarde, maar is net tydelik, ons is nie van hierdie wereld nie. En daarom is het tyd om as ambassadeurs op te staan. Ons is ambassadeurs van die hemelse koninkryk. Wat is 'n ambassadeur? Iemand wat na een ander land gestuur is, om sy land te verteenwoordig. Ons is verteenwoordigers van die hemelse koninkryk. Ons kan sy koninkryk hier op aarde demonstreer, sodat die koninkryk kan kom, soos Jesus gesê, ons moet bid. Ons woon op hierdie aarde, maar ons is nie van hierdie wereld nie. Die wereld hou nie van ons nie, want ons is vreemdelinge in hulle oë, want ons kom van 'n ander koninkryk. En daarom is het tyd om op te staan in hierdie gebrokenheid waarin ons nou is, te midde van dood en moord en te sê, so sê die Here. Maar ons probleem is, ons kyk te veel rond, ons kyk te veel na buite en kyk te min in, en laat toe dat dit wat buite is, ons identificeer en aan ons waarde gee. En ons laat ons beïnvloed deur al die goed van buite, deur al die fake news en die fopnuus en die negatieve nuus. En ons laat ons beïnvloed deur wat ons sien en die werke van die vyand, en ons word moedeloos en ons word bang. Want ons dink, as God dan nou in beheer is, en alles loop so verkeerd, wel, dan is God teen my. God is nie liefde nie. En dis precies wat die bose wil hê. Hy bring God in diskrediet om my te laat voel, God is in beheer. Dis hoe God is, dis die type God wat hy is. Dan verloor ek my vrymoedigheid om op te staan en te sê in die naam van Jesus. En dis wat die bose wil hê. Hy wil ons voer met al die fopnuus, fake news, sodat ons kan leef in onsekerheid en in vrees. Daarom moet ons inkyk, Christus in ons sien, die evangelie hoor van oorvloedige genade en hoor sy vryspraak oor my en wat hy van my sê en my identiteit kry by hom en wie ek is. En luister na sy woord, want dit voed geloof en gee vir my vrymoedigheid en autoriteit van alles buite beheer is. Dan kom hy en hy heers in my wêreld, hy kom heers waar ons is en sy koninkryk projekteer. In Lukas 1 vers 38 sê Maria, en ek sluit af, laat het met my gaan volgens die woord. Ons allemaal leef volgens iets. As ons nie volgens die woord leef nie, waar volgens gaan ons leef? Waaraan gee ons kracht?
om ons gemoed en ons emoties te bepaal. Laat het met my gaan volgens my vrese. Laat het met my gaan volgens wat ek op die internet lees of wat die Facebook sê. Laat het met my gaan volgens die fopnies, volgens al die spekuleerders en al die anders opinies. Facebook, het soveel opinies. Wetenskaplike opinies wat so van mekaar verskil, dat ons nie meer weet wie om te glo nie. Opinies bring nie geloof nie. Laat ons nie die waarheid daar gaan soek nie. Het is vol opinies, maar die woord van die Here is nie nog net een opinie nie. Het is die waarheid wat vry maak. Dit is nie die een dag so en die ander dag anders soos die opinies nie. Die een wetenskaplike dokter sê dit en morgen sê ander die teenoorgestelde. Dit verwar ons, dit bring ongeloof en maak ons moedeloos en dit verslaan ons. Maar dit is die waarheid wat vry maak. Opinies verwar en verander die hele tyd. Maar die woord bly altyd die waarheid. Want dit is nie opinie nie, dit is die waarheid, dit is wat vry maak. En daarom moet ons bely. Here, laat het met my gaan volgens die woord. Nie volgens my emoties, my gevoelens, volgens die geld wat ek beskikbaar het, volgens wat die mense sê en die politici sê en opinies van ander nie, laat het met my gaan, volgens die woord. En daarom stel ons ons ondergeskik aan dit waarin ons glo. En daar is soveel fok nie, soveel negatieve nuus waarin ons onszelf ondergeskik stel. En hoe laat het ons voel? Bang, kwaad, moedeloos, ontsteld, bekommerd, ontstrui met ander op Facebook, wat nie dink soos ons nie. En hierdie goed gee nie geloof nie, het bring eerder ongeloof. Want geloof kom deur die woord. En ons het daar die geloof nou meer nodig as ooit. Want ons leef volgens wat ons glo. Op een ligter noot, ek lees soms mense skryf gebede op Facebook, en ek weet nie of die Here Facebook lees nie, maar het is beter om direct met hom te praat uit jou hart uit. Want die letter beteken niks, die hart, God soek die hart, hy wil heers oor ons hart. En as ek en jy weet wie hy is en hoe hy is, gaan hy gebede anders word. In Handelinge 19 vers 20 lees ons, so die woord van die Here met krag gegroei en sterk geword. Ons het 'n sterk woord van geloof nodig. En nie 'n pap woord wat sê, ag, God, daar is 'n doel agter dit, aanvaar dit nie, maar 'n sterk woord van geloof, sodat ons ons plek kan inneem en die koninkryk van God kan kom in ons omstandighede, sodat in hierdie chaos anders kan sien, hoe lyk dit, waar die Here in beheer is. In ons huise, in ons huwelike, in ons persoonlike lewens, ons verhoudings, in ons sake, transaksies. Al loop goed om ons sleg, dat mense kan sien hoe lyk dit waar God in beheer is, selfs in die chaos. Waar God in beheer is, is daar vrede, al loop alles om ons verkeerd. Dit is 'n wonderlike tyd vir die liggaam van Christus, om op te staan, om Jesus se heerskappy in hulle lewe tentoon te stel, waar God nie in beheer toegelaat word nie. Die tyd voor die bruilof, is gewoonlik die tyd van die bruid, en die bruilof van die lam is baie naby. En jy en ek is nie ou aspoesterkie, wat al die ellende gelate moet aanvaar in jou lewe nie. Jy is God se eiendom, sy uitverkore en heilige geslag, been van sy been en gees van sy gees. Laat sy woord, sy geloof wat daar in jou is, wakker maak. Ja, dit is sy geloof in jou. En wanneer ek die woord leef, dan kom dynamas, waar die woord dynamiet vandaan kom, die dynamika, jy sal krag ontvang, wanneer die heilige gees oor jou kom, dan steek die woord, dan vond dit die geloof van Christus en dan spring dit op en die heerskappy van die Here manifesteer. Die dynamika van sy verrese opgestande lewe is jou lewe. Dis wie jy is, dis jou nuwe lewe, dis jou identiteit. En daardie lewe was onder in die dieptes van die doderyk en dit het daar oorwin en opgestaan. Dink daaraan, wat in jou is, die nuwe lewe, is die oorwinnaar van die graf en die dood en die hel. Groter is hy in jou. Al wankel die berge, al skeer die aarde, solang God in beheer is van my lewe, staan ek in geloof en in vrede. En jy sal oorwin, te midde van alles om jou. Situasies en omstandighede het nie die laaste sê in jou lewe nie. Jesus het, al voel jy soms moedeloos en af en bang, al loop dinge soms verkeerd, al voel dit soms asof jy in die dal van doodskade wees, onthou, hierdie plek is nie ons huis nie. Daar is net een hemel en dis nie hier nie. Alles loop nie altyd reg nie, want die wêreld is in die mag van die bose en hy is 'n mensemoordenaar van die begin af. Maar Jesus het vir ons gesê, dat in die laaste dag gaan al hierdie goed gebeur, ons sien dit nou, piesiektes, allerlei kwale en dinge wat verkeerd loop, dis nie lekker nie. Maar al hierdie goed maak ons toch los van die aardse, ons vertroue wat ons sit op die aarde, want ons is hemelinge in 'n aardse liggaam van die Vader se huis.
Maar hier, in hierdie tyd, waar ek en jy nou is, is Christus in ons. Die koninkryk is in ons. Ons is die plek van sy koninkryk. En hy is nie passief nie. Sy dynamika, waar die werk in jou begin het, sal dit voltooi. Hy is nie klaar met ons nie. Ons is al deur soveel, en hier is ons nog steeds, want dit gaan met ons volgens sy woord. Want hy is in beheer van ons lewens, as ons glo. Laat het met ons gaan, volgens sy woord. Dis wat ons kies. Kom ons bid saam. Wonderlike Hemelse Vader, ek dank u vir die woord. Want die woord sê dat geloof kom deur die gehoor, en die gehoor kom deur die woord. Daar is so baie stemme om ons, wat ongeloof saai, opinies van mense, wat ons nie meer weet wie om te glo nie. Maar Heere, ons kies om u te glo. En ons kies om onsself aan u te onderwerp. Ons onderwerp ons aan u heerskappy en bely dat Jesus is Heere van my lewe. Sodat hierdie heerskappy van Christus te midde van al hierdie chaos tentoongestel kan word. Waar ander mense se lewens buite beheer is, sodat hulle kan sien hoe lyk dit in lewens en huise waar hy beheer is. Dis ons verantwoordelikheid, dis ons roeping, dis ons bediening om oor te loop van Christus in ons. Ek bid vir hulle wat hier kyk en luister, bless hulle Here. Hou hulle in stand in Jesus naam. Laat ons ons plek inneem in die huishouding. Laat ons opstaan en sê, so sê die Here, in hierdie wêreld waar daar soveel ander stemme is, dat ons kan opstaan en sê, hier is die waarheid wat vrymaak, so sê die Here. En ons demonstreer die koninkryk. Laat die koninkryk kom vanuit ons en ons loof u daarvoor in Jesus naam. Dankie Here dat u kinders in stand hou. Dankie vir u geloof in ons harte. Ek bid dat hierdie woord dit sal volk, sodat ons sal opstaan te midde van 'n gebrekkige, gebroke stikkende wêreld, sal opstaan as mense van die Here. Word verheerlik in ons lewens. Dankie dat u in my leef. Christ in me is my only hope of glory. In Jesus naam. Amen. Die Here seën jou. Wat 'n voorreg om saam met jou te praat. Laat hoor vir u. Baie dankie vir al die wonderlike getuienisse. Ons waardeer julle. As u enige vrae het, die telefoonnommer verskyn hieronder, kan u met ons kontak. Verkieslik deur 'n WhatsApp, 'n audio of 'n SMS, dis makliker. Die Here seën julle tot volgende keer. And I ask you now, do you